as jy iewers 'n kansie het, gaan kyk sommer 'n bietjie op YouTube rond. Al wat jy hoef in te sit is free hacks, gratis druk. En daar is 'n hele paar van hierdie persone wat dit dan as 'n sosiale eksperiment doen. En dis aangrypend, party van hulle het net musiek by, maar party is soos hierdie een wat hy ou die woorde kan hoor. En as daai persoon daai 1 meter ruimte die moed by mekaar skraap om die 1 meter ruimte van 'n ander binne te dring en net te ervaar ek word vasgehou wat in daai gesprek gebeur. Ietsie van wat ons gelees het in Johannes 15:9 dat die teenwoordigheid van liefde in 'n mens se lewe iets laat gebeur. Want niks anders hier gebeur as ek ervaar al is te vreemdeling, al kan daai persoon my nie sien nie, die oomblik as hy sy arms om my sit, ervaar ek 'n stukkie liefde. Ervaar ek die nabyheid van liefde. Ek het julle net so lief soos die Vader my lief het. Wikkel julle elke oomblik van die dag in hierdie liefde toe. Wat 'n wonderlike uitnodiging vir my en jou as kind van die Here. Maar hierdie man, of dis twee manne in besonder wat ek bietjie gaan navolg het, wat doen hulle? Hulle stel hulle self beskikbaar met hulle arms wat hulle oopgooi. Verander om vir 'n oomblik hulle te kan toewikkel in liefde. Soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. Die oomblik as ek liefgehê word, het ek waarlik die vermoë om ander te kan lief hê. So ons is in lydenstyd. In lydenstyd is 'n tyd waarin ek en jy regtig waar die ambivalensie beleef van wat dit beteken om kind van die Here te wees. Wat ons kosbaarste herinneringe, ons kosbaarste tyd in die kerklike kalender is lydenstyd. Want dis juist in lydenstyd wat die Here vir my en jou kom wys het. So nooit vergeet is 'n afgehandelde saak, die kruisgebeure, hoe lief hy ons het, en hoe ek en jy deur dit wat hy gedoen het, en sy opstanding op die Sondag, dat ek en jy nou deel het aan sy opstandingskrag, en dat ek en jy 'n lewe kan leef, 'n oorwinningslewe. So ja, vandag is 27 Maart 2022, en ek dink ons vergeet gauw, maar dalk is daar ander wat vanoggend ook onthou het. Het is precies 2 jaar later, 27 maart 2020, het ons die eerste tree gegee op 'n baie onbekende pad waarvan ons die einde steeds nie ken nie. Dit was die eerste dag van die eerste afsondering van die COVID-pandemie. En wat het nie gebeur in hierdie tyd nie? En is so ironies, as hy ou kyk na hoe liefde beleef word, hierdie twee jong manne, dis oop arms en ander wat teen hulle kom staan, die arms wat toevou. Waar het dit begin met geopende arms? Aan die kruis, die Here sin. En in daardie daad van aan die kruis sy arms oop uitgestrek hê, het hy sy arms finaal om my en jou gevou. Daai toewikkel in die liefde elke dag, 'n realiteit, 'n werklikheid gemaak. So ja, ons sien altyd uit na lydenstyd, en alhoewel dit 'n tyd van hartseer is, 'n tyd wat ons die dood van die Here herdenk, bly dit 'n tyd van vreugde, want ons weet dit vloei uit, 3 dae later, in opstanding en die viering van lewe. En daarmee saam ewige lewe. Wat is nogal belangrik om te weet, dat ek en jy, soos ons mekaar sien, die fisiese kan ons sien, die liggaam kan ons sien, maar die twee belangrikste elemente van my en jou menswees, kan ons nie sien nie, en dis die siel en die gees. Die siel, die denke, die siel, wat ons vir mekaar sê, die plek is, waar ek, met my verstand dinge nie net absorbeer nie, ek verwerk dit, ek interpreteer dit,
en dit word die centrum van waaruit ek leef, die centrum van wat ek doen. Dalk het jy ook al saam met iemand gewerk wat in die tyd toe ons in 'n oorlogssituasie was, jare 70 en 80, wat teruggekom het en daai innerlike letsels dra. 'N Deur wat toetlap by die kantoor en 'n persoon wat skrik soos wat ek nog nie in my lewe 'n mens sien skrik het. Want daar, die siel het dinge beleef en die siel het gesê, as dit gebeur, moet jy so optree. En dan die gees. Daai deel in my en jou wat die Here in ons geplaas het. Die doodsbeenere het nie begin leef nie. Ja, dis by mekaar gebring. Daar is vlees toegevoeg, daar is 'n vel oor geplaas. Maar daar was nie lewe nie tot God sy gees daaroor geblaas het en daar was lewe, sy lewendmakende gees. En dis daai gees van hom wat in my en jou gees gedeponeer het. En wat my en jou 'n lewende wese maak. En dis daai gees van ons wat deur die graf stap. Wat saam met hom in die Vaderhuis ons plek inneem. Maar ek en jy is liggaam, siel en gees. En ek dink wat belangrik is, ons moet vir mekaar sê, in my siel, die dinge wat gebeur, rig my optrede, my emosies, my dade, en dit het 'n invloed op my gees. Dit kan my gees onstuimig maak. Dit kan my gees in beroering bring. En wanneer my gees onstuimig is en in beroering bring, het dit 'n direkte invloed op my liggaam. En so beleef ons van tyd tot tyd. Wanneer ons regtig waar worstel en ons het 'n onstuimige gees oggend, aand, middag, heel dag lank, dat ons fisies siek word. Wat ons liggaam kan nie gesond bly waar die gees heeltyd in tuimeling is nie. Ek 'n goeie beeld hiervan lees ons in 1 Samuel 16. Ons weet dat Saul 'n gees gehad het wat in beroering was. En ja, sy huishouding het dit geweet, die koningshuis het dit geweet. Hulle het iemand gesoek wat 'n instrument spesifiek die harp kon bespeel. Om wat te doen? Om sy onstuimige gees tot bedaring te bring. En so kom hulle af op Dawid. En ons lees dit in 1 Samuel 17. In 16 gaan hulle en gaan haal hom agter sy skape uit. Maar wat gebeur in 17? Dawid kom op die slagveld. Goliat is daar. Hy verslaan hom. En die vroue van die stad begin sing oor hoe wonderlik koning Saul op die slagveld was. Maar o wee, daar's 'n nuwe held, die jonge Dawid. En die vroue sing hy selfs beter as Saul. Weereens is sy gees onstuimig. En dis die eerste keer wat hy die spies opneem. Hy wil vir Dawid doodgooi. Want wat gebeur in sy denke, sy siel? Daar kom 'n onheilige jaloesie oor hierdie jong man. Oor die vroue nie net nou meer hom. Die magtige koning se lof besing nie, maar ook die jonge Dawid se. En wat lei? Wat volg uit hierdie denke? Hierdie jaloesie, 'n gees wat onstuimig is, die spies wat opgeneem word en op Dawid gerig word. En dan 1 Samuel 19, Jonathan skraap die moed by mekaar. Hy praat met Saul. Saul gaan so ver, hy beloof deur 'n eed om te sê, ek sal nie my hand op die jonge Dawid sit nie. Hy sal nie gedood word nie.
'n belofte wat nie lank hou nie. Want weer eens die opwelling van die jaloesie en die oorvloei om weer te probeer om vir Dawid te dood. Wat bring die binneste tot bedaring? Die harp kon nie vir Saul tot bedaring bring nie. Die harp kon nie sy gees tot bedaring bring nie. Die oomblik, as sy denke in die verkeerde rigting gaan, was sy gees op 'n baie slegte plek en het dit oorgevloei in bose dade. Psalm 131, ek het rus gevind, my gees het tot bedaring gekom. Ironies, dis 'n psalm van Dawid. Dawid wat regtig waar die swaarkere en die moeilike omstandighede geken het, veral onder die hand van Saul. Hy skryf hierdie besonderse 3 verse. Hy noem dit 'n pelgrimslied. 'n pelgrimslied is 'n lied wat geskryf is vir iemand wat besig is met die stryd van die lewe, soos hy besig was. En dan sê hy, Here, selfverheffing en hoogmoed, dit is nie by my nie. Ek maak my nie besorg oor groot dinge nie. Dinge wat bo my vermoë is. Ongelooflike vers om ons eie te maak. As ek en jy regtig ware antwoord wil hê, wat kan my gees, my binneste, tot bedaring bring? Want ons leef in 'n tyd waar ons onder geweldige druk is in ons eie lewe, maar die wêreld rondom ons, om ons gees onrustig te maak in ons binneste. Ek self geniet F1 saam met die kinders. Nou kyk ons die naweek en ons kyk die oefensessies en die kwalifiserende ronde. Maar wat is die agtergrond van hierdie naweek se Formule 1 wedren? Die terroristiese aanvalle so baie naby aan die renbaan. En jy sien waar hulle staan en met mense onderhoude voer, die baan agter hulle, maar agter hulle is die hemelruim en ligte laaie. Dit bring jou gees nie tot bedaring nie, maar maak jou onrustig. Hoe daar mooi gepraat moet word vir ure met die bestuurders, die wat moet deelneem aan die wedren, wat aanvanklik gesê het, ons gaan nou nie verder nie. En op 'n manier moes hulle gees tot bedaring bring om te verseker, ons kan julle veiligheid waarborg. Gaan net aan, dat ons nie die res van die wêreld straf, die letterlik miljoene wat vreugde put uit wat hier gebeur nie. En nou Dawid het iets daarvan verstaan. Ek maak my nie besorg oor groot dinge nie, dinge wat bo my vermoë is. Dawid het besef, al het Jonathan hierdie eedsverklaring gekry, Saul is nou klaar, hy sal hom nie verder sy lewe bedreig nie. Het hy besef, dit beteken niks nie. Vlug is my enigste uitweg. Maar ten spyte daarvan het hy vir die Here gesê, ek maak myself nie besorg. Ek gaan nie wakker lê, ek gaan nie toelaat dat my gees onrustig raak oor dinge wat ek geen beheer het nie. Want hy het besef, oor die boosheid in die hart van Saul het hy geen beheer nie. Wat kon gemaak het dat hy in 'n grot skuil waar hy vir sy lewe vrees, maar dat daar in sy binneste geen onrustigheid was nie? Wat het gemaak dat hy selfs in sulke situasies vir my en jou psalms kon nalaat? Wat ons gees tot bedaring kan bring in onrustige tye. Vers 2. Ek is tevrede soos ek is. Ek is soos 'n babatjie wat veilig in sy ma se arms lê. Die wêreld kan maar vergaan, maar ek voel veilig en tevrede. Dit gebeur as jy op die Here vertrou. Dit en dit alleen het Dawid se binneste, sy gees, tot bedaring gebring.
David het 'n wonderlike verstand gehad. Daar was niks fout met sy denke nie. Hy het baie goed geweet wat is die situasie waarin hy homself bevind. En hy het opgetree wat die situasie vereis het. As hy moes vlug, het hy gevlug. Hy het letterlik nie op die treinspoor bly sit terwyl die trein aankom en gesê die Here sal my hier wegvat nie. Hy het sy verstand gebruik om die treinspoor te verlaat. Maar hy het nie toegelaat dat die aankomende trein sy binneste tot onrus bring nie. Sy gees tot onrus bring nie. Want hy het geweet wat invloed 'n onstuimige gees op die liggaam die mens het. En dan hierdie. Hy het ontdek na by die Here alleen. En wanneer hy die Here vertrou alleen. Daai twee elemente het sy gees tot bedaring gebring. Sy binneste. En die beeld wat hy gebruik is skitterend. Die van 'n baba wat by 'n moeder rustigheid vind. Die week wat verby is, het ek dit nou fisies beleef in die vroeë oggendure. En ek gaan so 'n bietjie meer daar gesels Woensdag met die midweek inspirasie. Maar ons was by die kinders. Ons het daar oor geslaap, ons het bietjie gaan help. Die oudste enetjie, se mangels is uitgehaal, so sy't baie seer en sy verstaan nie mooi nie. En as sy slaap, die mondjie gaan nie toe nie. En dan word dit net seer en sy word wakker in die nag. Die jongste enetjie is siek. Die borsie is nie sleg nie. Die neusie is toe, hulle word wakker in die nag. Nou hoor ek hier by 4:00 se kant. Die oudste enetjie begin huil. En al wat sy sê, dis Eina, ouma, dis Eina. Mariaan is by haar in die kamer. En Mariaan gaan lê by haar en hou haar vas. En dit was sekondes. Toe sy haar gees tot bedaring. Die seer het nie weggegaan in daai sekond nie. Maar haar gees het tot bedaring gekom. En toe begin die ander enetjie huil. En ek kan hoor my dogter gaan daarin. En dit is pikdonker. Maar wat gebeur? Sy is nog besig om te huil. Toe ervaar sy mama se teenwoordigheid. Arms wat haar optel. En sy kom nie net tot bedaring nie. Ek hoor iets wat ek nog steeds nie kan glo nie. Uit die gehuil die volgende oomblik lag sy. Die onstuimige gees wat deur mamma se nabyheid en aanraking net so verander word dat sy begin lag. Hulle het 'n jong labrador. En die labrador slaap by die kinders in die kamer. En die twee klein nog nonnies wat aan die huil is, het hierdie jong labradortjie so onrustig. En jy kan hoor die voetjies is op en af, op en af. En ek kan hoor my seun vat haar. Nou ek kan dit in my geestes oog gesien het, alhoewel ek nou nie daai tyd van die oggend in die donker naby hom was nie. Maar hy hou haar altyd so vas en as hy haar so vashou, dan is dit asof sy sommer net so ontspan. En weer eens, net so. Daar is die bedaring, die rustigheid. Die nabyheid, die ervaring van die liefde en wat hy hier sê, soos 'n baba in die arms van 'n moeder, so voel ek, wanneer ek u nabyheid beleef en wanneer ek my vertroue in u stel, wanneer ek veilig en geborge voel. En dan vers 3, stel jou hoop en vertroue op hom, hy sal jou altyd veilig laat voel. Interessante is, toe allemaal nou rustig raak, 3:40, toe is oupa wakker. En ek is nie rustig nie. Want het is so, na COVID,
is daar een paar dingen in een mensen leven en in die leven van jou kinders, wat jou zwaar op die hart lê. Dinge wat die vermoe het om jou gees tot onrust te brengen. Sê nou hier lê ek, waarwyd wakker, en ek sê vir die Here, maar ek is nou onrustig. Ek is nie nabij waar iemand my nou net kan vashou en vir my vertel, alles sal nou regkom nie. Ek staan op, ek gaan sit in hulle studeerkamer en ek vat die Bybel en ek sê, Here, wel, dis nou net ek en nie, maar ek kan nie nou gaan slaap nie, my gees is te onrustig. En ek vat my dogterse Bybel en ek maak hom hierby oop. En ek en die Here tree in gesprek met mekaar. En ek hoor dinge in hierdie drie verse wat ek 3:40 die oggend nodig gehad het om te hoor. Dis dalk dinge wat jy vanoggend nodig het om te hoor. Want ek het nie idee wat is die situasie wat jy jouself op die oomblik in bevind nie. Ek het nie idee as jy vanoggend 3:40 wakker geword het en nie kan slaap, wat is dit wat jou gees onstuimig maak, wat jy vir die Here wil gee nie. Maar ek moes hoor, moenie besorgd wees oor groot dinge, dinge bo jou vermoë nie. Die dinge wat my gees tot onrus bring, is in hierdie kategorie, ek kan daar niks aan doen nie. Dis bo my vermoë. En ek moet sê, Here, ek hoor. En dan hierdie tevredenheid, hierdie ervaring van een gees wat nou tot bedaring gebring word, die nabijheid van die Here kon ek beleef. En ja, ek kon weer vir hom sê, by die lesenaar, inderdaad, Here, ek vertrou u nog altyd. Maar ek moet het vanoggend weer self sê, dat ek myself kan hoor. En dan die derde vers, stel jou hoop en vertrou op die Here. Hy sal jou altyd veilig laat voel. Ek het my foon gevat en na die ander vertalings ook gekyk, en daar kom een ander element in, by hierdie, my hoop en vertrou sit ek op die Here, is dat ek wag gewoon op sy tyd. En dit moes ek ook daar die oggend weer hoor. Ek moet nou net stil sit, terugdree en wag op sy tyd. En hy sal jou veilig laat voel. Dis die element wat my en jou gees tot bedaring bring. Ek wil jou uitnooi. Soos ons in die reeks soveel keer gesê het, gee Jesus 'n werkbare hart. Omstandighede het my hart 'n werkbare hart gemaak 3:40 die oggend. Maar dis die beginpunt. As jy op die oomblik ervaar, jy het 'n gees wat onrustig is oor watter aspekte van die lewe ook al. Skep 'n tyd en 'n plek waar jy by die Here se voete kan sit. Vat Psalm 131. Kryf jou 2-3 vertalings, want uit die vertalings kom die diepe inhoud van hierdie Psalm na vore. En ek wil vir jou sê, vertrou die Here, hy sal jou gees tot bedaring bring, as jy saam met hom, rondom hierdie psalm, stil sit en stil word. Ek het onmiddellik besef, waar die woorde was, wat ons die reeks ook mee afgesluit het. In die grootste onstuimigheid,
ontvang ek en jy die grootste geskenk. Wat is daar die geskenk? Wanneer ek die rustigheid ervaar om dit te gaan deel met die ander. Die voorbeeld dat ons gebruik het rondom kanker. Alleen wanneer ek deur die donker worstelstryd van kanker is, kan ek die geskenk om ander te ondersteun, om voor iemand te sit en te sê, ek weet precies hoe jy voel, ek het ook hierdie oproep gehad, en ek weet hoe jy nou voel. Daai geskenk kan eers kom, wanneer ek die donkerste oomblikke beleef het. En ook die binneste, wat tot bedaring kom. Ek en jy kan dit eers begin as een geskenk beleef, as ek met ander kan deel, hoe die Heere my binneste tot rus, tot bedaring gebring het. So ek wil afsluit met een ander videogreep van die ander jongman wat dieselfde doen. Kyk na een paar dinge. Kyk na sy lichaamshouding. Kyk na sy hande, wat sy hande doen. Daar is ook een skoot van die camera van achteraf, dat hy ook die een wat kom om die druk te ontvang, sy lichaamshouding kan sien, maar ook hulle hande. Want ek en jy praat met ons hande. En terwyl jy dit kyk, wil ek hier met twee dinge doen. Die eerste is, hierdie werkbare hart. Sê vir die Here, Here, hier is ek. En ek kom nou en ek kom staan teen u. Hou my vas. Maar het belangrike tweede ding. Vraag dat die Here jou wys in hierdie week wat kom, by wie jy moet gaan staan en jou arms oopmaak. Dit verrig wondere. Dit bring net die geest tot bedaring nie, dit skep ruimte waar daar gedeel word. Die eerste videogreep kon ons hoor wat, of sien op die skerm wat gesê word. As iemand hulle omsit en hy vrou gaan dit, om te sê, ek mis my pa, my man is dood. Dis net ek en my kind alleen. Ek voel niemand, gee meer vir my om nie. Ek ervaar geen liefde nie, en. So jy hoef nie te gaan, as jy dit wil doen, goed voorbereid, oor wat jy gaan sê nie. Dink al wat jy hoef te sê, is kan ek jou druk gee? Niks meer nie. Die Here sal deur sy gees, die res doen. So kom ons laat sy gees toe, om nou met my en jou in gesprek te tree. Twee dinge, sê, Here, hier is ek, hou my vas. En tweedens, Here, wys my vir wie ek dit moet gaan doen. Thank you.
Here, dankie dat U vir ons beskikbaar is, dag en nag, 24 ure dag, in die helderste sonskyn en die donkerste ure van die ochend. En ja, Here, U arms is altyd uitgestrek, oop, soos dit was vir die verlore seun. Soos dit was vir Dawid in die donker nag. Maar ook nou, Here, vanochtend was dit so. Vir elkeen van ons. En dankie, Here, dat U Gees ook ons Gees kan lei. Waar en wanneer ons arms moet oopmaak, sodat ander sy Gees tot bedaring kan bring. Want Here, dis die wonderlike, wanneer ons met oopgestrekte arms iemand nader, is dit nie ons wat iets doen, Here. Dis U Gees en U Gees alleen wat werk. Dankie dat ons 'n instrument kan wees, ook in U hande. Amen.